Betoon dan nou eerbied aan die Here en dien hom met opregtheid en met trou. Wat my en my familie betref, ons sal die Here dien. Die volk het geantwoord, ons dink glad nie daaraan om die Here te verlaat en ander gode te dien nie. Die Here het al die volke voor ons uitverdryf. Ook ons sal die Here dien. Hy is ons God. Amen. Geliefdes, ek wil vir julle groet in die naam van God ons Vader, die God wat nog altyd van die begin af planne gehad het en het laat meewerk ten goede. Ek groet julle in die naam van die Heilige Gees wat vandag hier teenwoordig is en wat in elkeen van ons harte kom beweeg. En ek groet julle in die naam van Jesus Christus, die Heilige Seun. Weet dat hy gekom het om spesiaal vir elkeen van julle sy lewe te gee. Ons gaan oorgaan in ons aanbidding en in hierdie tyd van die jaar maak ons die beste wat ons kan van al die kersliedere wat ons moontlik het. So die enigste ding wat Karel en Fransja gewoonlik hoor is kersliedere. Ons het so kort tydjie in die jaar om dit te kan doen. So kom ons sing en ons aanbid en ons eer God vir wie hy is, die God wat ons bely. Kom ons sing saam en ons loof die Heer.
Ons het elke week by ons geloofsfamilie die gewoonte dat ons 'n huisgeloof doen. En wat 'n huisgeloof beteken is dat enige iemand wat 'n yskas deel binne in 'n huis, sien ons as 'n huishouding. So as jy hier is saam met mense wat jy op hierdie stadium in die huis huishouding deel, is jy welkom om saam te gesels. Dis baie makliker as jy 'n klomp kindertjies is want hulle antwoord graag, maar dis partykeer moeiliker as ons almal so 'n bietjie ouer is en ons voel bietjie ongemaklik as ons 'n vraagie moet antwoord. So ek wil julle uitnooi. Die eerste ding wat ons vanoggend gaan praat oor is wat is 'n geloofsbelydenis? En ek wil vir julle so vra, as julle vir iemand in een sin moet sê wat julle huisgesin, julle huishouding glo, wat sou dit wees? So draai gaan na mekaar toe. Sê vir mekaar, wat glo julle? Go. Goed, kom ons hoor. Is daar enige iemand wat braaf genoeg is om met my te deel? Wat glo julle huishouding? Sien, ek het julle gesê. Enige iemand? Daso. Ons glo in die drie eenheid, Vader, Seun en Heilige Gees. Vinnige, kort geloofsbelydenis. Wat glo julle? Ons glo dat God is liefde, ons glo dat liefde ons help om nader te kom aan God. Nog. Jesus is die enigste middelaar en die enigste weg tot God. 'N geloofsbelydenis hoef nie baie indrukwekkend met gevleelde woorde te wees nie. Dis 'n eenvoudige sin wat ons sê, hierdie is wat ek glo. Nou, om ons te help om dit te kan verwoord, het die kerk in antieke tye, nie eintlik so lank terug nie, geruime tyd terug het hulle gesê, kom ons sit 'n geloofsbelydenis wat almal uit hulle harte uit ken, en ons is oortuig daarvan dat hierdie die waarheid is. En daarom het hulle die apostoliese geloofsbelydenis geskryf. En die idee is, dat enige iemand jou in die middel van die nag kan wakker maak, en vir jou vra, wat glo jy, dat jy kan antwoord? Nou die eerste ding wat ek net wil sê is, onthou net, ons kan ons antwoord kan so maklik en eenvoudig wees soos ek glo in God. Maar het kan ook so ingewikkeld wees soos die apostoliese geloofsbelydenis. En ek wil julle uitnooi om saam met my die apostoliese geloofsbelydenis saam hardop te sê, as hierdie is wat ons glo en waarvan ons oortuig is, en dit is waarom ons vanoggend hier so sit. So kom ons staan en ons doen die apostoliese geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en in 'n ewige lewe. Ons kan sit. In vandag se erediens het ons die voorreg om alles te sien wat nodig is vir 'n lewe saam met die Here. So ons het nou net 'n geloofsbelydenis gedoen en ons het iemand hier wat 'n volwasse geloofsbelydenis doen as 'n roetemerker. Nou wat ons sê roetemerker is, is 'n oomblik op die pad van ons reis saam met Jesus. Dit is nie 'n matrieklisensie wat maak dat ons kan nou nagmaal gebruik nie. Dit is 'n geleentheid waarin ons ons geloof kan bely en dit moet meer as een keer in jou lewe plaasvind. So ons het vanoggend die geleentheid vir 'n roetemerker van geloof. Ons gaan haar doop ook en dan het ons 'n kinderdoop ook. En elkeen van hierdie is momente waarin ons 'n geleentheid kry om te bely wat ons glo en dan deel te neem aan die sakrament wat God vir ons gee. Loret, kan ek vir jou vra om hier na bo toe te kom?
Lorette het by ons geloofsfamilie aangeskakel. Sy het kom kyk en kom help by ons groentetonnels. Sy het hierso deel geword van 'n gemeenskap wat vir haar lief is en vir wie sy lief geword het. En ek en sy persoonlik stap na haar geruime pad saam. En in ons journey saam het sy gesê dat sy het by die punt gekom waar sy nou oortuig is dat Jesus is haar verlosser en saligmaker. En daarom het sy gesê sy wil graag voor elkeen van ons in die erediens hierdie geloofsfamilie dit kom bely. Maar sy is ook nie gedoop nie. En omdat ons bely, doop ons mense wat glo. En dit is dan vanoggend 'n geleentheid wat ons het. Dorets, kan ek vir jou vra 'n bietjie vorentoe staan? Jy's baie korter as ek. Goed. So Lorette, in ons gesprek het ons gesê dat daar is vier goeders wat ek vir jou gaan vra vandag as jy jou geloof bely. En die eerste een is, glo jy dat Jesus Christus vir jou gesterf het en dat sy opoffering van sy lewe genoeg was vir jou? Die tweede vraag was dat, glo jy dat die Ou en Nuwe Testament, soos ons het leer in die Bybel, die waarheid is? Die derde vraag is, sal jy in ons geloofsfamilie betrokke wees, sodat ons saam met jou kan stap, jou verantwoordelik hou, maar ook jou kan help wanneer jy val, en saam met jou weer die pad vorentoe kan gaan? En dan die laaste vraag was, is jy bereid om in die Koninkryk van die Here te werk, en waar jy gaan by jou werk, by jou huis, daar so die voorbeeld te stel van hoe iemand lyk wat glo? So wat is jou antwoord? Dankie. Ons gaan nou hierso na die doopfont toe gaan. Nou Lorette, ek gaan nou maak as ek weet dat ek dit, maar hierdie is heeltemal 'n nuwe ding vir my, so ek weet nou nie hoe nat jy gaan wees nie. Ek vrees ek jammer met die water. So, omdat jy glo, daarom word jy gedoop. Elisabetta Lorette Botha, ek doop in die naam van God die Vader. Ek doop in die naam van Jesus Christus, sy Seun. En ek doop in die naam van die Heilige Gees. Amen. Jy is welkom om hierso te kan teken op jou doopseël. Terwyl sy teken, wil ek vir ons as 'n geloofsfamilie vra. Ons doen dit met kinders ook, maar sy is nou volwassene. Sal jy vir haar 'n geloofsfamilie wees wat haar sal ondersteun, vir haar sal bid en saam met haar hierdie pad sal stap? Ons almal weet hoe moeilik is dit van tyd tot tyd en sy het ons ondersteuning nodig. Wat is julle antwoord? Nou, ons het die voorreg vanoggend om ook nog 'n paartjie te hê wat sê hulle is ook oortuig, hulle glo ook, hulle bely vanoggend dat hulle Jesus nodig het en daarom wil hulle seentjie bring om gedoop te word. So, Nardo, Jean-Louis, okay. Nou net sê, my ouer paar is weg. Julle is welkom om te kom, daar sê. Goed, so hulle gaan sommer vorentoe kom saam met seentjie Mathieu. Goed, so ons geloofsfamilie is 'n gereformeerde geloofsfamilie wat beteken dat ons doop kindertjies ook. En die idee is dat toe Johannes besig was om te vertel dat die mense moet hulle bekeer en 'n nuwe lewe begin lei om vir God te sê, ek bely nou, ek glo. Toe is mense gedoop deur Johannes die Doper. En Jesus kom om gedoop te word en Johannes sê van, maar ek kan nie. Ons mag nie dit doen nie, want daar is niks waarvan u hoef te bekeer nie. En Jesus sê, maar ons doen dit nog steeds. En wanneer Jesus gedoop word, word dit 'n verbondsdoop. Dit word 'n doop waarin ons skielik nie sê dat ons begin nou glo nie, maar ons besef dat ons eintlik al lankal aan God behoort het. En as gelowiges glo ons dat God dit gedoen het en dat Matteus al klaar deel daarvan. God het hom al klaar geroep by die naam, hy behoort aan hom. En dit is wat ons vanoggend doen met die kinderdoop. So net so het ek vir julle ook gesê ons gaan vir julle vragies vra. Die eerste een is om seker te maak dat julle sal vir Matteus leer dat Jesus Christus 'n persoonlike verhouding met hom wil hê. So die eerste ding wat julle bely vanoggend is dat Jesus julle persoonlike verlosser is. Julle gaan vir Matteus leer van die Ou en die Nuwe Testament. Julle gaan vir hom leer van alles wat die kerke wys en julle gaan hom na geleenthede bring waar hy kan blootgestel word daaraan. En daarom moet julle ook bely, glo julle dat dit wat in die Ou en die Nuwe Testament staan die waarheid is, soos wat ons dit leer. Die derde ding wat ons vir julle vra is of julle ons as 'n geloofsfamilie sal nooi om saam met julle hierdie pad te stap. Nou, jylle bly bietjie ver op die oomblik, jylle bly in Nederland,
Daar is ons ook geloofsfamilies wat julle gaan ondersteun, dat julle Matteo gereeld gaan blootstel, maar dat julle ook gaan gaan sodat julle die geleentheid het om ondersteun te word in geloof. So glo julle dat 'n geloofsfamilie belangrik is in hierdie pad vorentoe. En dan die laaste vraag wat ons vir julle vra is, julle het nou hierdie babietjie wat nog alreeds aan God behoort, maar nog nie weet self hoe om te sê ek glo nie. So gaan julle so stap dat hy kan agterna gaan. So leef in julle huis dat hy oortuig is God is die antwoord. Wat is julle antwoord op die vier vrae? Fantasties. So dan julle is nou hier so naby. Hy is so stil en hy praat terwyl ek praat, kyk hy die hele tyd vir my asof hy presies weet wat ons aan die gang het vandag. Nee. Goed. Matteo Snyman. Ek doop jou in die naam van God ons Vader. Ek doop jou in die naam van Jesus Christus sy seun. En ek doop jou in die naam van die Heilige Gees. Amen. As daar enige oumas en oupas, familielede is wat hierso vandag teenwoordig is, wil ek julle graag nou om nou op te staan. Almal wat familie aan hierdie fantastiese familie voor u voor is. Ek hou daarvan, meeste van die kerk. En dit is hoe dit moet wees. Ons geloofsfamilie moet vir julle dankie sê dat julle die pad so gestap het sodat hulle as 'n paartjie die Here leer ken het en lief geraak het en dat hulle nou die voorreg het om as ouers dieselfde te kan doen. Ek vra vir julle, maar ook vir die res van ons geloofsfamilie, sal julle hierdie ouerpaar ondersteun, sal julle vir hulle bid, sal julle self so lewe sodat Matteo kan sien hoe lyk gelowig is wat vir God lief is. Wat is julle antwoord? Dankie. Kom ons bid saam. Here, ek wil vir u dankie sê vir Loret en vir Matteo, dat u hulle elkeen uitgekies het, dat hulle vanoggend hier kan staan om erken te word as u kinders. Here, vandag wil ek ook vir hierdie ouerpaar bid. Sal u hulle versterk, sal u met hulle wees en hulle hande sterk hou in alle jare wat voorlê. Mag hulle 'n voorbeeld wees van mense wat werklik vir u ongelooflik lief is en mag hulle u eer en prys in alles wat hulle doen. Amen. Julle is welkom om die doopseël hier te teken. Terwyl hulle teken, wil ek vra vir Betsy vra saam met Karel om 'n lied te sing. Terwyl jy luister, probeer die woorde vir jouself in jou hart vasmaak. Die lied se naam is Maria's Lament. Kom ons luister. The star shines brightly high to tell the king is nigh, but Mary holds the baby, no sound he makes, no cry. She lays him in a manger this night.
Ek weet nie of julle weet hoe stressvol dit is om net hier voor te wees alreeds nie. En dan om 'n lied te sing wat Karel gesê het, rarig uitdagend is. So ek is dankbaar vir Betsy, Karel, dankie vir julle ongelooflike diens in ons aanbiddingsspan. Kom ons sluit ons oë en ons vra vir die Here om ons in die tekst te lei. Here, ons kom vandag met harte wat vol is. Vol van opwinding, vol van bekommernis, vol van alles wat ons dalk nog nie eers name voor kan gee nie. Here, ek vra dat U vandag vir ons sal stil maak, dat ons kan fokus op U, ons harte na U te kan rig, ons gedagtes absoluut op U kan fokus. Here, dit wat ons vandag in die woord gaan hoor, vraag dat U vir ons in ons harte sal vastmaak, dat ons dit sal uitleef prakties in elke dag se lewe, en dat dit belydenis kan wees op ons lippe. Dankie Here, dat ons U hiervoor kan vertrou. Amen. Geliefdes, ons gaan vanoggend in Lukas 17 wandel. Iemand het my vroeër laasweek gevra dat wanneer ons boodskapies uitstuur, ons die tekstgedeelte ook kan uitstuur, dan is dit bietjie makliker om in hierdie fase in die Bybel te kan soek. Anders raak ons almal net so gespanne en niemand weet waar dit is in die Bybel nie. So, dis Lukas 17 vers 1 tot 10. Dit gaan ook op die skerm verskyn indien jy nie jou Bybel fisies by jou het nie. Ons is besig op hierdie stadium met 'n reeks. Nou in hierdie tyd van die jaar in die kerk is die tyd se naam Advent. En Advent beteken om jouself voor te berei vir die koms van Jesus. Nou, almal van ons weet en glo en is oortuig daarvan, dit is 'n belydenis wat ons doen, dat Jesus Christus reeds gekom het, en ons vier daardie ervaring, en wat dit vir elkeen van ons in ons lewens beteken het. Maar meer is dit, beteken Advent ook vir ons, dis 'n geleentheid om te kan dink aan Jesus wat weerkom, en hoe lyk dit in ons wêreld? Nou die eerste ding wat ek vir ons moet sê is dat ek dink partykeer voel ons so, ons moet vir Jesus welkom sê in ons lewens. Ons moet vir 'n klein plekkie vrymaak, miskien 'n kas ergens in die kamer of in die huis, waar Jesus kan inkom en veilig en welkom wees. Maar die realiteit is, Jesus het na die wêreld toe gekom wat syne is. En hy het vir ons kom wys, so lyk dit dat ons welkom is in sy wêreld, in sy koninkryk. En hy nooi ons uit om deel te mag wees daarvan. So die idee daarvan dat ons eintlik 'n klein gedeelte van ons lewens, ons sê vir klein kindertjies, jy moet jou hartjie vir die Here gee, eintlik moet ons hele wese vir Christus gee, want ons word tuis by hom en nie aan die ander kant om nie. So dis die eerste ding wanneer ons oor die reeks praat, dat julle asseblief moet hoor dat ek is baie diep oortuig daarvan dat ek is nie besig om vir Jesus welkom te sê in my lewe nie. Jesus is besig om vir my te sê, wees welkom in die wêreld, waarin ek besig is om te werk. En ek nooi jou uit om deel te wees daarvan.
Die tweede ding wat ek vir ons moet sê is dat ons tema vandag spesifiek is vir Jesus in ons kombuis. Nou, ek weet nie van julle nie, maar my kombuis lyk nie so nie. Dit was vir my pragtig gewees, maar ek meen my kombuis, daar is altyd skorrelgoed wat nog in die wasbak is. Daar is altyd nog iets wat gemaak is of 'n krummel of twee wat gemis is. Kombuise is plekke wat nogal messy is. Dis plekke waar daar werk gedoen word. Dit is plekke waar ons heerlik kan kuier, maar dis plekke wat dis 'n plek in ons huis waar ek hoop almal van ons het een van hulle. So die metafoor wat ek wil gebruik vir die kombuis vandag waar Jesus in ons kombuis is, is eintlik die plek waar ons werk. Nie almal van ons het die voorreg om 'n studeerkamer te hê nie, maar almal hoop ek het daar 'n kombuis. En in die kombuis moet daar gewerk kan word sodat ons gevoed kan word, sodat ons weer kan uitgaan en gaan werk in die koninkryk van die Here daarna. En dit is die metafoor waarmee ek vandag met ons wil gesels oor. So kom ons kyk wat sê Lukas 17 vir ons. Lukas 17 begin in vers 1 met Jesus het vir sy disippels gesê: Dit is onvermydelik dat daar dinge kom wat mense laat struikel. Maar ellende wag vir die mens wat die oorsaak daarvan is. So 'n mens kan eerder met 'n groot klip aan die nek in die see gegooi word as dat hy vir een van hierdie kleintjies 'n struikelblok word. Ek gaan so stuk gaan en dan gaan ons so deel deur die teks werk. Vers 1 en vers 2 is Jesus besig om vir sy disippels te leer. So dis mense wat reeds gesê het, ek is oortuig, ek glo, ek bely. En hy is besig om vir hulle te leer, hoe werk die koninkryk dan nou? En die eerste ding wat Jesus sê is, daar's 'n verantwoordelikheid wat ons het. As mense wat glo, as mense wat uitgaan om ander nader te trek aan God, het ons 'n verantwoordelikheid. En die verantwoordelikheid wat ons as disippels het, as elkeen van ons, ook agter Jesus aanloop, is dat ons vir mense dit maklik maak om Jesus te volg. Nou dit klink partykeer so 'n bietjie vreemd, want dit voel vir my asof baie Christene alles in hulle vermoë doen om dit vir mense so moeilik as moontlik te maak om Jesus te volg. Daar's altyd nog 'n hoepel waardeur gespring moet word of nog iets wat gedoen moet word. As jy vir enige iemand, as iemand na jou toe kom vir jou sê, ek wil die Here dien, wat moet ek doen? Daar's soveel wat ons doen, wat ons voel, hierdie is so belangrik om te doen. Ons moet gedoop word, ons moet bely, ons moet gaan werk in die koninkryk, ons moet ons tiendes gee, ons moet vir ons naaste lief wees. Ons hou aan om daai lysie al hoe langer en langer te maak. En Jesus sê vir ons dat ons het 'n verantwoordelikheid om vir mense dit maklik te maak. Ons het nodig om vir mense te wys na hom toe en hy sal al daai ander goeders in plek stel. Ons werk is nie om mense te laat struikel nie. Ons werk is nie om vir mense struikelblokke in die pad te sit nie. Ons werk is om hulle na Jesus te laat te wys. Dis onvermydelik dat daar gaan struikelblokke wees en mense gaan van tyd tot tyd sukkel in geloof. Ons werk as gelowiges, as disippels is om hulle te help, hulle by te staan, hulle op te help en vir hulle lief te wees. Hierso wanneer Jesus praat oor die kleintjies, is dit nie dieselfde as wat hy in Matteus praat oor die kleintjies wat nie verhinder moet word nie. In hierdie gedeelte praat hy van die kleintjies as mense wat nie tot geloof gekom het. Mense wat nog nie so 'n lang pad saam met Christus stap soos ons nie. Hierdie kleintjies, hierdie babietjies wat nie gedoop word, hierdie mense wat nie tot bekering kom, hierdie mense moet nie gestuit word om die Here te dien nie. Ons moet hulle aanmoedig. Partykeer is dit so maklik om vir mense te sê wat hulle verkeerd doen. Dit is baie moeilik om vir mense te sê wat is die regte ding om te doen. Jesus vra vir ons, die verantwoordelikheid is op jou skouers. Moenie dat mense struikel nie. Moet dit nie moeiliker maak nie. Wees nie die kanaal waardeur Jesus kan werk. Ons het 'n verantwoordelikheid. Die tweede gedeelte van vers 3 af sê die volgende. Wees dus self op julle hoede. As jou broer verkeerd optree, berisp hom. En as hy berou het, vergewe hom. Selfs as hy 7 maal op 'n dag verkeerd optree teen jou en 7 maal na jou toe terugkom en sê ek is jammer, moet jy hom vergewe. Jesus sê hier so in die tweede gedeelte, vergifnis is van kardinale belang.
En hy begin met swawe uitroepsin om te sê, wees dus self op julle hoede. Wanneer ons die eerste twee verse lees, kan ons so maklik sê dat ons weet, ons is die leiers, ons weet wat die regte dinge is om te doen. En ons moet net vir mense sê dat hulle nie die verkeerde goed moet doen nie. Jesus sê, begin deur self te kyk wat is aan die gang. Jy is die eerste een wat die voorbeeld moet stel. Jy is die eerste een wat die dinge reg moet doen. Moenie kyk na alles wat hierdie nuwe gelowiges doen wat verkeerd is en hulle net daarop wys en dit vir hulle so moeilik maak nie. Fokus eers hier en doen die regte goed. Help mense om saam die regte pad te vind. En wanneer iemand anders iets verkeerd doen, vergewe hulle. Nou daai is 'n veel moeiliker werkie as om die hele tyd vir mense te wys en te sê wat verkeerd is. Om self te erken dat ek het 'n fout gemaak, ek het jou dalk jou te na gekom of in onkunde ek wou probeer help, maar ek het eintlik gemaak dat jy verder van die pad af gegaan het. Dat jy verder van Jesus af gekom het omdat ek hard was, genadeloos was, te veel verwag het. Ek het dit te moeilik gemaak vir jou om by Jesus te kom. Hierdie gedeelte gaan nie oor al die ander mense nie. Jesus sê vir sy eie disippels, julle moet vergewe. Nie julle moet gaan uitwys waar al die foute is en hulle moet dan vergifnis vra nie. Jy moet die werk doen. Jy moet gaan kyk waar is jy besig om mense weg te hou van Jesus af. Vergifnis vra en daarsel verder in liefde te leef. Hierdie is een van die verse wat so maklik is vir ons as gelowiges, want as ons vra wat is ons doel hier op aarde? Dit is so maklik as 'n gelowige om te sê, maar ek moet vir mense wat op die sondige weg is, wys wat is die regte goed. Ek moet vir hulle gaan sê wat is die regte dinge. As hulle te veel drink, moet ek vir hulle gaan sê hoe verkeerd dit is. As hulle besig is om hulle eie hart af te breek deur betrokke te wees met denke wat regtig negatief is, ek moet vir hulle gaan sê. Maar hierdie gedeelte sê dit glad nie. Jesus sê, jy moet begin by jouself, jy moet op jou hoede wees. Doen jy wat reg is. Leef so, sodat wanneer ander mense sien hoe jy leef, kan hulle agterkom, hulle is besig met die verkeerde dinge. Hulle kan nader kom in die Here en hulle kan sê, "Sjoe, ek weet nie wat ek hier gedoen het nie. Ek vra om verskoning dat ek ongeduldig was, dat ek kwaai was, dat ek nie my beste was in daardie oomblik nie." Hierdie dans wat ons het met ongelowiges en met mense wat net tot geloof kom, en ek sal selfs ons kinders daarbey insluit, is nie een wat ons die heeltyd net moet sê wat verkeerd gedoen word nie. Dis een wat ons dat ons eie voorbeeld as volgelinge van Jesus reg doen, sodat ander van nature kan oop wees vir die moontlikheid dat hulle dit self nog nie reg doen nie. Om iemand te berisp in liefde beteken nie dat daar nie verhouding is nie. Daar moet juis verhouding wees. En ons kan nie verhouding hê as ons dink ons is beter as ander nie. Jesus vra van ons om naby mense te leef sodat ons geloof ons oortuigings kan afskuur aan ander. Tot so 'n mate waar hulle kan sien wat die verskil is. Dan is dit moontlik om vergifnis te kan vra en vergifnis te kan gee. Vers 5 en vers 6 is ons volgende gedeelte. En die apostel sê hier so in vers 5, die apostel sê toe vir die Here, gee ons meer geloof. Jesus vertel vir hulle van hierdie verantwoordelikheid wat hulle het. Jesus vertel vir hulle hoe om vergifnis te gee. En die apostels staan amper stom. Want as mense wat in hierdie sondige wêreld is, is dit waarskynlik die moeilikste ding om te doen. Nie die hele tyd foute vind by ander nie, maar om mense uit te nooi na 'n beter manier. En die enigste ding wat hulle kan vra is dan, Here, gee my meer geloof dan. Want ek alleen kan dit nie doen nie. Maar die Here antwoord en hy sê, as julle maar geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie gehad het, sou julle vir hierdie moerbeiboom kon sê, trek jou met wortels en al uit die grond uit en plant jouself in die see in. En hy sou julle gehoorsaam. Dit klink hard. Ek dink as ek 'n disipel was, sou ek dit dadelik op my eie skouers neem om te hoor dat die Here sê vir my, ek het nie naasbin genoeg geloof nie.
My geloof is nie eers so groot soos 'n mosterdsaadjie nie. Ek het hierso 'n hele bakkie vol mosterdsaadjies. Dit is so klein. As ek hier moet sit om hulle te tel, sal ek waarskynlik die heel dag sit. En die Here sê vir sy disippels, die mense wat dag in en dag uit by hom is en saam met hom stap, julle geloof is nie eers genoeg. Dit is nie eers so groot soos 'n mosterdsaadjie nie. Dit klink hard, maar wat Jesus eintlik hierso sê is, dit gaan nie oor hoeveel geloof jy het nie. Dit gaan oor wie jy jou geloof in plaas. As jy gaan roem op jou eie geloof en hoe goed jy is, hoe ver jy al gekom het, alles wat jy al in die geloof gedoen het, mense is al genees, mense is al gesond gemaak, van demone vrygespreek, sjo, my geloof is goed, dan mis ons die hele woord. Dan mis ons die verantwoordelikheid, want ons kan mense laat struikel, want hulle geloof is nie so nie. Hulle het nog nooit gebid dat iemand genees word en dit vind plaas nie. Wanneer ons so trots is op ons geloof, kan ons in die probleem sit dat ons mense laat voel dat hulle kan nie eers na by ons kom om eers enigszins die Here te dien nie. Ons moet jammer sê en vergifnis vra as ons so is. Jesus sê hier, dit gaan nie oor hoeveel jy glo nie. Dit gaan oor hy in wie jy glo. As ons geloof in hom gebaseer is, kan ons berge versit. As ons geloof in hom gebaseer is, het ons al die geloof wat ons nodig het. Want ons gaan eerstens weet, ons is niks sonder hom nie. Ons kom uit 'n nederige plek uit. Ons weet wat dit is om genade te ontvang. Ons geloof sal genoeg wees as ons onsself in die regte posisie sit met Christus. Hierdie gedeelte het ek so ver gesê, is daar verantwoordelikheid, daar is vergifnis en daar is geloof in die regte God. Die laaste gedeelte is vers 7 tot 10. Sê nou een van julle het 'n slaaf wat ploeg of vee oppas. Sal jy vir die slaaf sê as hy van die veld afkom, kom eet eers gou. Hoor hierdie woorde in vers 8. Natuurlik nie. Uitroepteken. Dis asof dit totaal en al teen die grein van alles gaan. Jy gaan nie vir jou slaaf sê, kom eet eers gou, maak seker jy is uitgerus voordat jy verder werk nie. Die slaaf se werk is om te dien. Hy het nou net in die veld gewerk en dan gaan jy vir hom sê, maar hy sal vir hom sê, maak vir my iets klaar vir aandete. Sit dan jou voorskot aan en kom bedien my terwyl ek eet en drink. En daarna kan jy self eet en drink. Vers 9, 'n slaaf wat sy opdrag uitgevoer het, word mos nie bedank nie, of hoe? So is dit ook met julle. As julle alles gedoen het wat aan julle opgedra is, sê dan, ons is slawe wat niks verdien nie. Ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. Toe ek die eerste keer besef het, hier is die tekst waar ek moet gaan, was ek soos hierdie gedeelte voel nie vir my dit pas in, enigszins aan hierdie gedeelte nie, maar nog minder in die Bybel. Hoe kan Jesus 'n gelykenis vertel waar 'n slaaf so sleg behandel word? Want ek glo met my hele wese, Jesus het nie mense so behandel nie. Hierdie gedeelte, hierdie gelykenis is nie om vir ons te sê, luister, ons mag mekaar sleg hanteer. Ons moet mense hanteer soos slawe wat net altyd nog moet doen. Hallo, of het gee vir ons die reg om self mense so te hanteer. Hulle is ons slaaf. Ons mag vir hulle sê wat hulle alles moet doen die hele tyd. Jesus is nie besig om daai punt te maak nie. As ons na die hele teksgedeelte lees, sê hy vir ons, ons moet weet waar is ons plek. Ons is nie die baas wat slawe kan rondjaag en hulle hiet en gebied nie. Ons is die slawe wat vir Jesus werk. Ons kan nie na Jesus toe kom en sê en verwag dat hy moet sê, nee, kom rus, ek gaan vir jou kos maak nie, want dis nie my werk nie. My werk en my opdrag is om hom te dien. En daarom is dit iets wat vir my gaan vrede gee en vreugde gee, wanneer ek altyd doen wat die Here van my verwag. Die regte dinge wat ons as disippels moet doen, om Jesus te dien, deur ander te dien. Hierdie gedeelte voel vir ons onnatuurlik, want ons is vrygemaak. Ons behoort nie aan enige iemand meer nie. Ons is nie meer slawe nie.
Die punt is wel dat ons is vrygemaak om te kan dien. Om die Here te kan dien. En wanneer ons dit doen, is dit nie wanneer ons in die kerk die hele tyd moet vir mekaar sê hoe oulik ons is, want ons glo so goed nie. Dit is nie 'n geleentheid vir ons om vir mekaar te kan probeer wys maak oor dinge nie. Ons wil nie die hele tyd vir God sê, Here, U moet vir my sê baie geluk, jy het 'n goeie werkie gedoen nie. Jesus sê vir sy mense, as julle my dien, moet julle weet, dit is wat jy moet doen. Hierdie hele gedeelte voel so teen wat ons oortuig is. Jesus sê vir ons, die werk wat ons doen is belangrik. Dis al wat tel eintlik. Ons het gedoen wat ons verplig is om te doen. So waaroor gaan vandag se gedeelte? Jesus is in ons kombuis. En ek gaan die kombuis vat vir die wêreld waarin ons werk en besig is om sy werk te doen. Ons is besig om agter ons sterkies aan te hardloop en rond te hardloop. En ons wil graag hê dat wanneer ons hom dien, moet hy vir ons sê, baie mooi gedoen. Jy het die regte ding gedoen, jy het genoeg gedoen. Dalk wil van ons selfs nog 'n betalingkie ook hê, want dit sal vir ons baie lekker wees om nog iets in die sak ook te kan sit. Maar wanneer ons besig is in hierdie wêreld om mense te dien, vir mense lief te wees, om ons kinders groot te maak, om as werkers vir ons mense onder ons te wys hoe lyk Jesus prakties in die werksomgewing. Dis goeders wat ons moet doen. Dis wat van ons verwag word. Dis nie buitengewoon nie. Dis die minste wat ons kan doen. Al voel dit vir ons soos ondankbare werk. Jesus verwag van ons om lewendig gelowiges te wees. Dit beteken dat ons die moeite insit wanneer ons vir mense dien. Jeremia sê die fantastiese ding gesê om te sê dat God se liefde loop deur die harte van ons naastes. God se liefde en sy genade hardloop deur ons naastes. Deur ander te dien, vir ons families kos te maak in die eenvoudigste vorm daarvan, om ons kinders groot te maak met geduld en met genade, is ons besig om ons naaste lief te hê sodat ons Jesus kan dien. Wanneer ons by die werk kom en iemand sien wat swaar kry, een van ons werkers, die feit dat ons gaan luister wat aan die gang is en 'n oplossing probeer vind, dis om in ons naaste in te werk en vir God te dien. Wanneer ons in die kombuis besig is, is ons nie eintlik besig met al die dingetjies wat ons doen nie, maar ons is besig om die Here te aanbid, deur prakties ons hande en voete by te sit. Ons kan baie maklik vir mense sê dat God se kombuis, die koninkryk se kombuis, is 'n plek wat altyd skoon gehou moet word, altyd netjies. Dit moet nooit lyk asof ons daar gewerk het nie. Ek dink dit sal God se hart breek, want dit is nie die doel nie. Die kombuis moet morsig vuil wees, want ons is besig om in die trenches vir mense lief te wees. Heel hartig. Nou, ek het gehoop dat my onderrok uithang. My doen nie, ek het, daas was hy. Ek hoop almal sien hom nou. Ek het onlangs het iemand vir my na my toe gekom, vir my gesê dat die manier hoe ek aantrek, vir alles ek op die verhoog is, is vir hulle probleem. En ek het geskok gestaan, want ek het nog altyd gevoel dat ek nie doelbewus enig iemand probeer te nakom deur die manier hoe ek aantrek nie. En ek het nie heeltemal verstaan aanvanklik nie. Aanvanklik was ek kwaai, ek wou begin beklei daaroor. En ek het toe besluit, ek gaan eerder medegelowiges in ons geloofsfamilie vra, is dit waar? Is dit iets waarna ek moet kyk? My eerste natuur was om te voel dat iemand is besig om my te na te kom. Maar met hierdie teksgedeelte het ek besef, ek is dalk besig om iemand anders te laat struikel. En ek is dankbaar vir medegelowiges wat vir my kon sê, hulle dink dalk was daai nie die beste keuse nie. Dalk moet ek volgende keer bietjie meer intentioneel kyk na iets. En dadelik kon ek sê, maar sjo, weet ek wil nie net jou stem hoor nie, want dit voel vir my nie lekker nie, ek is nie besig om iemand seer te maak nie, en ons geloof, we gaan nie eers oor hoe wat ek aantrek nie.
ons kan na die Here toe kom net soos ons is. Wat ek ontdek het, is in my eie hart is daar nog hierdie trots, want ek wil altyd reg wees. Ek wil die een wees wat die regte dinge doen en vir mense laat kan opkyk. En ek besef toe, soos wat hierdie disciples is, is ek ook besig om vir die Here te sê, maar Here, ek wil eintlik hê ek moet die slaaf wees wat sê, weet, wil Jesus vir my kom sê kom eet. Laat dit kry eers vir ietsie om te drink. In plaas daarvan dat ek bereid is om te dien. In plaas daarvan dat ek bereid is om te doen wat ek moet doen. En jammer sê. En vergifnis vra. Die sondes wat ons doen, die dinge wat mense laat struikel, is nie altyd groot goed nie. Soms is dit iemand wat na jou toe kom en sê, omdat jy hierdie een woord, wonder ek partykeer of jy werklik glo. Dis mense wat die vrymoedigheid het om te kom toets by jou. Wat kom vra of dalk moet jy hierna kyk. En die manier hoe ons reageer, wys vir ons waar ons harte is. Is ons werklik in God se kombuis besig om die harde werk te doen, of wil ons daar in die voorhuis staan en netjies lyk en gedien word? Jesus vra vir ons om te werk in die kombuis. En hy nooi ons uit om deel te wees daarvan. Ek wil ons elkeen uitnooi om te gaan kyk na hoe spandeer ons daaglikse ure, ons werk wat ons doen. Is ons besig om meer te fokus op dit wat ek oortuig is van, wat vir my goed werk, wat ek oortuig is, wat ek moet glo? Of is ek bereid om terug te staan en vir die Here te vra? Is ek bereid om ander mense te hoor en te sê, ek is jammer. Ek het dalk iemand laat val. Ek vra vergifnis. Is ek bereid om my vertroue en my geloof weer in God te plaas? En nie my eie vermoë nie. Nie my eie geloof nie. Is ek bereid om te dien? Al stem ek nie saam nie, al dink ek nie dit is noodwendig reg nie, is my hart so ingestel dat ek eerder die Here wil dien, as wat ek self op die voorgrond wil wees. Ek het nie net vir ons 'n huisgeloof oefening gegee vir die week nie, en ek wil nou vra dat, as jy die week by die huis is, om die etenstafel is, om elke keer weer ondersoek in te stel oor wat is aan die gang in julle hart en wat glo julle werklik. En dit kan so eenvoudig wees as om in die aand by die tafel te staan en te sê, ek glo God is my Heer. Ek glo God is my Vader wat vandag my opgetel het. Ek glo God was vandag die genadige herder wat my kom vind het toe ek ver weggedwaal het. Deur dit te doen vir mekaar kan ons mekaar se geloof aanmoedig. Maar ons kan ook hoor waar ons harte werklik is. Mag julle elkeen in God se kombuis ingenooi word en hard werk. Mag dit vir julle geleentheid wees waarin daai harde werk mense se lewens verryk omdat jy hulle dien. En mag die feit dat jy hulle dien vir hulle die geleentheid gee om ook in die kombuis te kom begin werk. Kom ons sluit ons oë. Heer, ek wil vir u dankie sê dat ons die voorreg het om te kan werk in die koninkryk. Maar Vader, ek wil ook erken dat ek soms foute maak. Soms wil ek bedien word. En is ek nie bereid om te luister, is ek nie bereid om verantwoordelikheid te vat vir my keuses nie, is ek besig om op myself staat te maak. Heer, ek vra dat u my hart sal vat en dit sal transformeer. Mag ek begin deur diensbaar te wees vir u. Mag ek bereid wees om die slegte werke te doen. Mag ek gehoorsaam wees aan u stem. Here, mag my geloof selfs so klein soos 'n mosterdsaadjie wees. Want ek weet ek glo in God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Here, mag u my vergewe vir die oomblikke wat ek dit vergeet. Here, mag ek hierdie verantwoordelikheid opneem en met alles in my weer u disipel wees. Amen. Geliefdes, ons het 'n geleentheid om
ons familienuus te hoor en die rede waarom ek dit nou wou doen is ons het nou gepraat van in die kombuis wees en dat daar werk is wat daar plaasvind. Die realiteit is wel dat met Kersdag gaan baie van ons baie besig wees en dalk nooit die voorhuis sien nie. Ek hoop daar is lekker groot tafels in die kombuis en jy almal kan ingenooi word om te gaan werk. Maar daar is familie en vriende en mense in ons gemeenskap wat nie ander mense het hier rond nie. Wat dalk nie eers kos in die yskas of in die kaste het nie. En ons wil graag vir hulle wys hoe lyk dit om dienaars te wees. So ons wil graag vir mense uitnooi om op die 25ste van 11 vir die oggend af hier buite by die aftak te wees. Almal is welkom om kos saam te bring. Bring 'n dis, genoeg vir jou en ander mense. Jy kan koeldrank en ander drinkgoeders ook bring. En ek wil julle graag uitnooi, kom saam met ons. Nooi mense in die gemeenskap uit, mense wat jy by die werk ken, wat jy weet, eintlik net alleen is hierdie Kersdag. En kom wees saam 'n geloofsfamilie vir hulle. Kom wys vir hulle hoe lyk dit om die harde werk in die kombuis te doen, sodat ons hulle kan dien met liefde. So dis die 25ste Kersoggend, ek gaan hier sal wees, van 11:00 af buite is die vure, as jy wil kom braai, maar nooi mense om saam te kom, vir alles hulle nie iemand anders het nie. Ons wil graag vir hulle geloofsfamilie wees. Dan het ek nou al klompie kere gepraat van ons pragtige kalenders. Hulle is by die deure en dit is een vir elke huisgesin, sodat julle weet wat aan die gang is en waar en wanneer. Kantoorure is nou totaal en al af. Daar is nie meer kantoorure vir die kerkkantoor nie. Hulle maak eers weer die 3de Januarie oop. Dit beteken nie ons is toe en daar's weer niks in hierdie gemeente nie. Julle is welkom om my te skakel. Enige iets van huisbesoek, dood, doop, enige iets, ek luister ook, ek hou van koffie, jy is welkom my te kontak enige tyd, ek is steeds aan diens, tot en met die 26ste toe, en dan vat Henk by my oor, en ons sal van daar af dan verder ook alles communikeer. En dan, ja, dit is dit. Ek wil julle uitnooi, een van die maniere hoe ons diensbaar kan wees, is deur in die kombuis goed te koop vir mense om te kan eet. Ons gemeente doen dit ook, dat ons koskas vir mense voeding gee, en kos gee vir die seisoen. Kan ek vra dat enige iemand vir ons kan help met die offergawes, dat as jy kan rondloop en 'n mandjie vir mense gee, is jy welkom. Die mandjies is hier voor. Enige iemand wat ons kan help daarmee op die oomblik sal ek waardeer. Ek wil dankie sê vir elkeen wat nou hier so in die kombuis besig was en dinge gedoen het. Ons is dankbaar. Die offergawes wat ons inneem, help ons om as 'n geloofsfamilie soveel mense te kan seën en te kan dien. So dankie vir julle bydraes vanoggend. Ek wil ons uitnooi om ons laaste lied te sing. Ons gaan dit staande doen oor die goeie tyding. En ons herinner onsself juist dat in Kersfees en Advent, dat ons hierdie goeie tyding ook met ander kan deel en hulle innooi in hierdie spasies in. So kom ons staan en ons sing uit volle bors uit.
Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here seën jou wat baie hard werk. Die Here seën jou wat vergifnis vra. Die Here seën jou wat elke dag weer bely. En die Here seën jou wat ander dien. Gaan in vrede. Amen.